Môre graad 11. Okay mense, ons het laas keer ons begin met die nuwe hoofstuk wat gegaan het oor ons produksiestelsels. Ons het ons massa produksie gedoen, ons lot en ons stukwerk. So dit is net klaar uit die pad uit. Wat ons nou gaan aangaan en ons gaan nou 'n bietjie meer kyk na die produksiebeplanning. Julle sal sien in julle handboek dat ek het sekere van die onderwerpe het ek uitgehaal om 'n bietjie te verkort en makliker te maak vir leer. So volg net in julle handboek mense, dan sal julle sien wat het ek uitgelos. As ons gaan kyk na die beplanning. Voordat 'n produk gemaak word, enigstens moet alles reg beplan word en uitgesit word in terme van wat moet gebeur, wanneer moet dit gebeur, wie moet dit doen, watse hulpbronne gaan jy gebruik, wat is die langtermyndoelwitte en die korttermyn. Daar is hordes goeters wat die bestuurders na moet kyk voordat iets regtig van die grond af kom. Dit sê vir ons hierso beplanning, doeltreffende en doelmatige gebruik van hulpbronne. Jy moet seker maak weer eens mense dat dit wat jy gebruik die meeste koste-effektief vir jou sal wees. Onthou, 'n besigheid se hoofdoel is om geld te maak. So hulle wil die hulpbronne so goed as moontlik gebruik sodat hulle die meeste wins in die ou einde van die dag daar kan uitkry. Dan word beplanning hierso opverdeel in jou lang, medium en korttermyn doelwitte. As ons kyk na die langtermyn doelwitte, sê hulle vir ons sluit die keuse van 'n gepaste en 'n doeltreffende ontwerp en produksieproses vir verskillende produkte. Die punt as ons kyk na die langtermyn, 'n mens kyk na wat gemaak word en hoe dit gebeur, ja, maar weer eens, wat sal die meeste koste-effektief wees in die lang termyn? Die manier wat jy ietsie maak, die manier wat jy dit vervoer, dit wat jy gebruik en. So dit is 'n baie gedetailleerde beplanning. As ons kyk na die medium termyn, sê vir ons kyk na begrotings as daar aankope gedoen word, berekening van die koste, wat gaan die vraag na die produk wees, dan kan mense ook voorspel hoeveel 'n mens moet maak. En korttermyn is regtig daagliks mense. Wat moet elke dag gebeur? Wat moet gemaak word? Wat moet reggestel word? Wat is die daaglikse aktiwiteite wat 'n mens nodig het? Eintlik kan 'n mens gaan en 'n mens kan vat korttermyn, kan jy vat daagliks na 'n week of paar weke, medium termyn kyk 'n mens na maande toe en langtermyn strek 'n mens meer na jare toe as 'n mens dit wil opverdeel eintlik. Kyk, roetebepaling. Nou, as jy nou sien roetebepaling, moenie dink eintlik aan vervoer nie. Ek verstaan ook hoe mense ook eintlik dit kan inbring van wat is die maklikste manier om jou produk te vervoer, maar ons het daaroor gepraat by die verspreiding. Hierdie gaan oor punt A en punt B. Okay. Wat is die beste manier in die werkplek om die produk dan te maak? Okay. So dit sê vir ons hierso is die bepaling van die pad wat die materiaal moet volg van een punt na die volgende totdat die eindproduk voltooi is. Vandat jy die grondstowwe kry, wat gebeur dan met dit? Waar word dit gestoor? Hoe word dit gebruik? En dan stelselmatig elke liewe stap dat dit die beste roete volg om jou produkte maak. Die bestuurder met 'n paar goeters dan in ag neem, al die verskillende take wat uitgevoer moet word voordat jy nou die eindproduk nou finaal gemaak het. Die beste manier om die aktiwiteite uit te voer, wat is die beste volgorde? Die plek om dit te doen, wie gaan wat doen en hoe lank gaan dit vat. So mense, as jy roetebepaling sien, is dit maklik, jy dink net in terme van wat is die beste manier om ietsie dan uit te voer. Of dit nou is, as jy kyk na die hulpbronne, as jy kyk na hoe dit gedoen moet word, teen watter tyd, waar dit gaan gebeur, dis 'n geheel van wat gaan die beste werk. Okay, skedulering. Nou mense, dit is baie basies. Elke bestuurder gaan moet kyk wanneer moet wat gebeur. En dit gaan eintlik nie, dit gaan baie verder as dit. Wanneer moet wat gebeur? Wie gaan dit doen? Wanneer moet ietsie klaar gebeur het voordat jy met die volgende stap begin? Ons gaan nog aktiwiteite ook doen en voorbeelde doen wat prakties is.
van hoe 'n mens verskillende grafieke kan gebruik om ietsie te skeduleer. Maar dit kom nou 'n bietjie vorentoe. Dit sê vir ons daar uitwerk van die tyd, die begin en die einddatum en die datum wanneer alles voltooi moet word. En onthou dit is eintlik baie ingewikkeld, veral in jou groot besighede. Want daar is soveel verskillende departemente, soveel mense wat moet saamwerk sodat die taak in die ou ende dan voltooi kan word. Dit is hoekom dit baie belangrik is om goed te kan beplan, veral as hulle soos byvoorbeeld 'n projekbestuurder is, om te kyk dat almal hulle werk doen, dat dit goeie werk is, dat dit op die regte tyd plaasvind, wat eintlik baie ingewikkeld kan raak. Okay, mense, nou 3, die produksiebeheer, werktoedeling en werkuitreiding. En hy kan lekker maklik opgesom word, mense, in wie gaan die werk doen en wat het hulle nodig om dit te doen. Watse masjiene het hulle nodig? Watse toerusting het hulle nodig? As daar sekere gereedskap is, die grondstowwe wat 'n mens nodig het en. So dit is presies wie doen wat het hulle nodig om dit te doen. En 'n mens moet dan mooi kyk na die tydskedule met dit. Weereens jy moet mooi kyk wanneer moet wat dan gebeur. Okay, 3.2, as ons kyk na inspeksie en regstellende maatreëls. Dit gaan alles oor jou gehalte. Natuurlik moet ons nou kyk nadat die produk gemaak is of terwyl die produk gemaak het in die produksieproses, is die standaard nou daar wat 'n mens wil hê. Dit sê vir ons daar, dis die proses om deeglik na iets te kyk, 'n formele ondersoek uit te voer, produkte te toets aan vooraf bepaalde standaarde. Die mense, as ons kyk na massaproduksie, kan 'n mens na die tyd, na die produkte gemaak is, dan trek jy hier en daar 'n sampel uit en dan kyk jy of dit nou aan die standaard voldoen. Dan kan jy aanneem dat die res ook aan dieselfde standaard voldoen omdat dit massa produksie is. Okay. As dit in kleiner lotte is, moet 'n mens miskien meer intensief gaan kyk na inspeksie. Jy kyk nie net aan die einde nie, maar jy kyk by verskillende stadiums, verskillende stasies terwyl die produk gemaak word. Toets jy en dan aan die einde toets jy 'n paar. Daar's baie verskillende maniere, maar die punt is dat 'n mens moet inspekteer of die produkte die regte gehalte is en indien daar enigiets fout is, moet jy kyk wat is die regstellende maatreëls. Okay, wat gaan jy dan doen om die fout wat daar is reg te stel? Okay, die laaste stuk van hierdie les gaan oor veiligheidsbestuur. Nou daar's 4 gedeeltes daarin. Fabrieksveiligheid as 'n mens masjiene gebruik, wetgewing en dan veiligheidsbeleid vir die werkplek. Ons gaan vandag net na 4.1 en 4.2 kyk. Mense, hierdie is regtig interessante en lekker werk en is lekker om te vra ook in die toets as jy weet wat ek bedoel. Okay, fabrieksveiligheid. In elke fabriek, in elke gebou, is daar sekere reëls wat in plek moet wees. In die eerste plek praat hulle van die regulasies hoe dit gebou word. As ons kyk na die fondasie, as jy kyk na die fisiese gebou, die mure, die dak ensovoorts. Okay, so dit moet aan die regte vereistes wees. Daar moet brandbeveiliging en voorsorgmaatreëls wees, mense. In elke fabriek, in elke gebou moet dit daar wees. Die uitgange moet aangedui wees, dit moet duidelik wees, soos emergency exit of assembly points waar mense by mekaar kan kom. Higiëne vereistes en ons weet nou veral deesdae is dit verskriklik belangrik. Of dit nou is saniteerders en of dit nou is jou handwasstasies, lopende water, goeie ventilasie, beligting, alles moet daar wees om dit so veilig as moontlik te maak vir die werkers. Werkers moet nie blootgestel word aan toksiese materiaal nie, dit is hoekom daar maskers is wat hulle in fabrieke dra en julle weet ook nou deesdae moet 'n mens oralste 'n masker dra. En fabrieke moet besoedeling beheer en verantwoordelik wees vir die omgewing. Julle weet, ons het baie oor gepraat dat besighede moet al hoe meer eko-bewus word. Hulle moet kyk na hulle besoedelingsvlakke,
Hulle moet kyk na die chemikalie wat hulle verwyder. Dit moet so ver as moontlik op 'n veilige manier gedoen word, sodat hulle nie die omgewing onnodig besoedel nie. Kyk mense, die laaste miskien nou die gebruik van masjinerie. In 'n werkplek, in 'n fabriek opset waar masjiene gebruik word, is dit verskriklik belangrik dat daai masjiene in 'n goeie werkende toestand is en dat dit gereeld herstel word en gediens word. Indien 'n werker seer kry by die werkplek en die masjien was lank terug byvoorbeeld gediens, so die besigheid het geweet dat hulle kyk nie na die toerusting nie. Of hulle het seer gekry want hulle was nooit die nodige veiligheidsdrag gegee nie. Dan is daar groot moeilikheid wat die maatskappy kan inkom. Hofsaake, baie uitbetalings en. Dit is hoekom masjinerie moet herstel word, hulle moet gereeld gediens word en hulle moet reg geïnstalleer word in eerste plek. Die werkers moet ook opgelei word. Jy kan nie van iemand verwag om op 'n sekere masjien te gaan werk wat moontlik onveilig is nie en hulle het nog nooit daarop gewerk en hulle het nooit vorige opleiding gekry nie. Ons het reeds gesê gereelde veiligheidstoetse moet gedoen word op die masjiene en wanneer werkers met masjinerie en toerusting werk, moet hulle beskermde klere dra. Oorpakke, veiligheidshelms, maskers, handskoene. Daar's die lys kan nog aangaan. So mense, die punt daar is dat jy moet so ver as moontlik alles doen om seker te maak die werksomgewing is veilig en jou werkers word beskerm. Onthou dat as dit nie so is nie, as daar masjiene is wat beskadig is of die mense word nie reg opgelei nie of daar word nie gekyk na die werkers se veiligheid nie, is daar groot moeilikheid wat kan kom van die werkers af, hofsaake, vakbonde, unies. Dit is regtig verskriklik belangrik. Dit is hoekom daar poste is vir mense wat net kyk na veiligheid. Hulle inspekteer alles en hulle kyk wat kan moontlik verkeerd gaan, wat is foutief en wat kan reggestel word. Dit is eintlik 'n baie interessante konsep. Okay mense, ek gaan net hierso stop met hom. Ek gaan nie net deur alles hardloop nie. Volgende keer sal ons 4.3 en 4.4 dan klaarmaak en dan sal ons aangaan met die produksie se hoofstuk. Wanneer ons klaar is met dit, sal ek vir julle die aktiwiteit gee. Ek moet hê ons moet eers dit klaarmaak met die hoofstuk. En onthou net mense dat hierdie kom nou uit die handboek uit. Sodra ek die volgende notas ontvang, dan gaan ek dit vir julle deurstuur. So ons moet net 'n bietjie vasbyt totdat dit kom. Baie dankie vir almal se moeite weer eens mense en ek hoop om julle vinnig weer terug te sien.